Baie hartelijk welkom aan ons online kijkers ook op hierdie koue Sondag 30 Juli 2023. Dis die 9de Sondag in Koninkrykstyd. Dis my gebed dat die Here jou ook veilig hou, warm hou en bewaar op hierdie spesifieke dag en mag dit ook met jou goed gaan. Terwijl ons so by mekaar is, kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag mag weet dat U leef, dat ten spyte van omstandighede ons mag weet U is ook in beheer van ons elkeen se lewe. En dankie dat ons U vandag ook as die God van die skepping mag aanbid. Die Here wat die seisoene in U hand hou, die Here wat die natuur en die weer en die wind beheer. Die God wat almagtig is. En mag ons vandag ook iets meer leer van hierdie Here in wie se hande ons veilig is. Ons eer U in Jesus se wonderlike naam deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan uit die Here se woord vanoggend lees Johannes hoofstuk 10. Johannes hoofstuk 10 en daar spesifiek vanaf die 22ste vers, en dan lees ons die volgende. Dit was daar die tyd, die fees van die tempelwyding in Jerusalem, en dit was winter. Jesus het in die tempel, in die pilaargang van Salomo geloop. Die Jode het daarom om saamgedrom en vir hom gesê, hoe lang gaan U ons nog in onsekerheid hou? Wat is die onsekerheid? As U die Christus is, sê dit reguit vir ons. Jesus antwoord hulle toe, ek het dit vir julle gesê en tog glo julle nie. Die dade wat ek in die naam van my Vader doen, bewys wie ek is. Maar julle glo nie, omdat julle nie van my skape is nie. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee aan hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand uit ruk nie. Die wat die Vader vir my gegee het, is die belangrikste van allemaal. En niemand kan hulle die hand van die Vader uitruk nie. Ek en die Vader is een. Kom ons lees tot so ver toe. Ek dink elkeen van ons wat vandag hier sit, was al in een mediese of in een gezondheidsuitdaging waar jy na een ander dokter toe moes gaan as bijvoorbeeld jou huisdokter wat jy goed ken. En dan sal ons mos vir mekaar sê en mekaar bemoedig as jy na hierdie vreemde dokter toe gaan. Jy kan rustig wees en ontspan, want jy is in goeie hande. En dit het nogal die geneigtheid by ons om een stuk rustigheid te bring. Maar volgend wil die Here vir ons kom sê, jy sien net in goeie hande nie, jy is in beter hande as die goeie hande van mense. So as God volgend vir my en vir jou sê, jy is in goeie hande, dan trek dit ons aandag, want ons het een behoefte aan sekuriteit. Ons elkeen wil hê dat ons huise en ons karre en ons mense en ons kinders en ons kleinkinders en ons self se lewens veilig is. In 'n land soos Suid-Afrika is veiligheid en sekuriteit 'n wesenlike behoefte. Dis wêreldwyd die begeerte van elke mens. Ek wil veilig wees. Ek wil sekuriteit hê. Ek wil weet ek is in goeie hande.
Johannes 10 help daarmee. Johannes 10 help daarmee om te sê, ons is in goeie hande. En ons het dit gelees in die gedeelte wat ons vanoggend vir mekaar saam gelees het. Hy sê, ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand uit ruk nie. Die wat die Vader vir my gegee het is die belangrikste en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. En dan dadelijk kom in ons koppe op David in Psalm 23. Ek is veilig in die hande. So wanneer ek 'n prentjie van sekuriteit het, wat hierdie gedeelte vir my skets, dan is die prentjie veilig en versorg in die hande van God. Veilig in die hande van die Vader. Maar belangrik om vanoggend te sê, om in die hande van die Vader te wees, het met meer te maak as bloot sekuriteit en veiligheid. Ons is allemaal mense. Mense wat op 'n stadium in ons lewe beleef het, dat ons nie in die hande van God is nie. As jy hierdie hoofstuk 10 lees, die hele hoofstuk 10 van Johannes, dan word dan ons oor die goeie herder ook gepraat. En mense wat hulle nie aan die goeie herder onderwerp nie, staan buite die kudde. Want dis hoe ons is. Van nature rebels, opstandig. Ons wil so skape, wil ons afdwaal. Ons wil in beheer wees van ons eie lewens. Ons wil maak wat ons wil, eerder as om te doen wat God van ons vra. Ons gaan soek aan die kant die draad, groener weivelde, net om tot die ontdekking te kom, ons is van God vervreem. Net om te ontdek, ons is besig met verkeerde dinge, dat die goeie gawes wat God gee, by ons verby gaan, as gevolg van ons eie rebelsheid. Wanneer ons het geloof reageer op Christus, dan begin God een nuwe werk in ons. In dieselfde hoofstuk 10 lees ons oor Christus wat sê, ek is die ingang en iemand wat deur my ingaan sal gered word. Hy sal ingaan en uitgaan en wyding kry. Met ander woorde, God red ons. Maar God versorg ons ook, sodat ons kan groei. Dis Paulus wat pertinent sê, hy sê, ek is veral ook daarvan oortuig dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus weerkom. So wanneer ek God in geloof vertrou, begin hy in my 'n goeie werk. Hy begin herskepingswerk. Hy gebruik, of hy doen in ons lewe wat ons die woord gebruik, transformasie. Hy verander ons van binne af buite toe uit. Hy verander ons, hy maak ons nuut. En as ek in die Vader se hande is, beloof hy, ek sal hierdie werk eind uit deurvoer, totdat Jesus Christus weerkom. Maar vriende, daar moet ons vandag vir mekaar sê, God vat ons nie net in sy hande om ons te red. Uiteindelik as ons gered is en ons is in sy hande, dan wil hy ons gebruik. Hy wil ons in sy diens gebruik. Ek en jy is nie in 'n verhouding met God om te gaan sit en wag tot die wederkoms eendag plaasvind nie. Ons wat gered is, beleef dat God van ons verlang om in die koninkryk diensbaar te wees. In 'n eie oë is ons swak instrumente, maar verskriklik belangrik is om te sê dat ek in die hande van God uiters bruikbaar is. Hoe God kies vir my en vir jou, gewone mense, om 'n verskil te maak. As jy vandag vir my 'n tennisraket in my hand gee, is die kans dat ek gaan droog maak en die bal buite die lyne gaan slaan baie baie goed. Maar as jy 'n
Die tennisraket in die hand van die professionele Novak Djokovic sit, dan gaan hy heel waarschijnlijk elke keer die bal binnen die lijn slaan. Elke keer gaan hy 'n wenner speel. So die belangrike is, in wie se hand is die raket? En vandag sê die Here vir my en vir jou, ons lewe is in sy hande. Die raket van ons lewe is in sy hande. Daarom kan ons in Godse hande in hierdie wêreld 'n enorme verskil maak. Maar ek wil hê jy moet vandag iets hoor. Ek wil hê jy moet hoor dat ons sekuriteit en ons veiligheid geanker is in God self. In wie hy is. In sy karakter. Hy is die God wat vashou. Ons sekuriteit is nie afhanklik van ons krag om aan God vas te hou. Ek weet nog altyd my vertroue en wie ek my vertroue nog altyd stel en ek is oortuig dat hy magtig is. In een van ons mooi gesange sing ons dit, ek weet aan wie ek my toevertrou het, al wissel dan ook dag en nag. Ek ken die rots op wie ek gebou het, van wie ek al my heil verwag. Maar die feit dat ons sekuriteit in God is, beteken nie, ons kan maak wat ons wil nie. Ons kan nie ons vryheid en ons sekuriteit gebruik of misbruik om sonde te doen nie. In Godse hande beleef ek verandering, beleef ek geleidelike transformasie, om soos ons in die katekisasie te leer, verander te word, om hoe langer, hoe meer, soos Christus te word. Geestelike groei moet in my lewe plaasvind. Maar dan weet julle ook, ons sing, al doen ek dikwels nog die kwade, tog heers die sonde nie in my. So God los my nie uit nie. Aan God se uithou vermoë is daar geen einde nie. Daar is nie grense nie. God is geduldig met ons. God het nog nooit iemand se hand laat gaan nie. God hou vas. In sy hande is ons veilig. En daarom wil ek jou vandag met hierdie woorde uit een van ons gesange ook los. God bly met jou waar jy ook al mag gaan. Deur sy sterke hand behoed hy. Met sy daagliks manna voed hy. God bly met jou waar jy ook mag gaan. Kom, ek geef jou tyd om met hom te praat. Here, as ons hierdie woorde hoor, dat niemand ons uit die hand uit sal ruk nie, dat ons in die hande veilig is, dan dink ons aan die ou Halleluja lied wat sê, blye versekering, Jesus is my. Dankie dat ons u sin mag wees. Dankie dat ons in die hande veilig is. Dankie dat ons name in die handpalm gegraveer is.
dat dit nie uitgevee kan word. Dankie dat hierdie hande ons beskerm en bewaar. Dankie dat hierdie hand ons voet en versorg. Dankie dat as die dal van doodskade weer volg, dat ons nie onheil hoef te vrees nie, want ons is veilig in U hande. Mag ons, wat in 'n land leef waar misdaad hoogtyd vier, waar die veiligheid van ons en ons geliefdes dikwels in die weegskaal is, dat ons die seker wete mag hê. Ons is veilig in die hande. Niemand sal ons uit die hande ruk nie. Dankie dat ons in goeie hande is. Dankie dat ons in die beste hande is, wat ons omsluit van alle kante. Amen. Geliefdes, as ons saam praat oor ons koninkryksnuus, wil ek net graag die volgende onder die aandag bring. In die komende week, die 3 Augustus, donderdag, 10:00, het ons nagmaal by die tehuis vir bejaardes. So donderdagoggend die 3 Augustus, 10:00, nagmaal by die tehuis vir bejaardes. Dan volgende Sondag, die 6 Augustus, 9:00, het ons nagmaal in die gemeente. Ek noem nou reeds vir die aanlyn kykers dat julle brood en wyn gereed hou vir die gebruik van nagmaal by die huis. So volgende Sondag, 6 Augustus, nagmaal om 9:00. Dan wil ek nou reeds u ook uitnooi na ons dag van verootmoediging. Sondag die 13de Augustus 2023, vanuit die Algemene Synode van die NG Kerk, het daar 'n skrywe gekom waar ons baie spesifiek, ook met die oog op die misdaad en die toestand in ons land, baie spesifiek vir ons land sal bid. Terselfde tyd moet ons onsself gereed maak vir 'n verkiesing in 2024, en ons wil nou reeds daarvoor begin bid. So, maak gebruik van hierdie geleentheid, merk jou dagboek 13 Augustus die oggend 9:00, wil ons dan saam ons dag van verootmoediging ook hou en saam bid vir ons land. En dan is jy welkom om my te skakel by 083-654-0806, as jy 'n afspraak wil maak, of jy kan 'n WhatsApp of 'n SMS stuur met 'n gebedsversoek, of met goeie nuus, of net 'n gewone boodskap, ons sal dit opreg waardeer. Ons groet dan op hierdie stadium ons aanlyn kykers. Mag dit vir 'n geseënde dag wees. Tot 'n volgende keer. Totsiens.